het alweer my sleutels iewers gesit. Ek het nou net gehad en nou kan ek nie onthou waar het ek my sleutels gesit nie. Oh, en ek wil gebruik en ek kan dit nie. Nee, ek kan nie onthou waar het ek dit gesit nie. Is alles okay? Wat soek jy? Ek het alweer my sleutels iewers gesit. Oh. Maar ek het my sleutels hier. Nie vir nie. Nee, dit help nie vir jou sleutels nie, want jy het jou sleutels nodig en jy gebruik jou sleutels. Ja. So dit is nie. Wat het kon sien? Nee, ek het alweer my sleutels iewers gesit. Ek kan nie onthou waar nie. Ek kan dit onthou nie. Ek kan my sleutels. Nee, dat nie ek jou vat jou sleutels nie, want jy het dit ook nodig as jy moet uitgaan en hier is nie iemand nie. Dit help net met my eie, nie dink wat ek... Wacht een bietjie, ek was laas hier so, toe gaan ek... Wacht! Ha! Toe gaan ek... Ons almal in die huis het sy eie sleutels, stel sleutels in die huis en vir alles, want betek ek kon in vir die lockdown, dan kon hulle gaan almal, en dan is nie altyd iemand in die huis om te wag nie, so almal... En gewoonlik tas ons ons sleutels op. Gewoonlik? Ja, gewoonlik. Want betek ek, dan sit ek my sleutels iewers. En ek kan nie seker onthou wat ek gesit nie. So dat is ook 'n bietjie onverantwoordelik. So, maar weet julle wie nie sleutels in hierdie huis nie? Die meisie? Wag. Wat gaan sy? Ek weet nie. Wow. Oh, Lila! Ja. Ons dit nie sleutels nie, want sy is altyd in die huis. Ja, kyk, ek stoot jy my weg. Ja, so die hond het nie sleutels nie, soos ek... Ok, soos ek gesê het, ons ander sleutels... Behalwe! Die hond. Die hond. Ja. En het was... En ons is vandag, ons is besig met lang woorde. Dit pas nou, so vandag so woord is... Verantwoordelikheid. Die antwoord. Verantwoordelikheid. Nee, nee, allemaal saam. Verantwoordelikheid. Oké, nee, sit er saam dat hulle kan hoor wat ons sê. Alright, so, hier gaan ons nie sit er reg. Oké, hier gaan dit. Verantwoordelikheid. Heid. Oké, so dit beteken, kom ek vertel dit, is eindelijk sê eenvoudig. Dit is een lang woord vir een makkelijk ringe. Dit beteken, jou goeders moet jy oppas. Dit is jou verantwoordelikheid om jou goed op te pas en na dit te kyk en soek te maak, dit is altyd raag en op die plek. Ja. Soos ons sleutels, het echt beteken, dan vergeet ek een bietjie waar ek gesit, dan is ek een bietjie onverantwoordelik. Maar ons van nie op daai net voor ek is. So, nee. Het jy geweet, die hele verwag van jou, om verantwoordelik te wees. Wat baie makkelijk. So, die Here wil graag hê ons moet dit wat ons in is, oppas. So, dit wat jy eet, kyk mooi na jou goedjies. Ja, ma. As jy nou, dankie. As jy speelgoed of boeken of pennen of potten, pas jou goed mooi op. Hou dit mooi netjies, pas dit mooi op. Dan verder, gaan dit na jou omgewing. As jy iewers rondloop en daar lê papier of daar lê gemors, jy stel dit op, gooi dit in die asblik, want dit is ons verantwoordelikheid om nog steeds die aarde mooi skoon te hou. Want die Here het ons so mooi aarde gegee, ons moet skoon hou. So moenie papiere gaan rondgooi nie, tel dit eerder op en gooi dit weg. Kyk. So, dan ek weet nie dit werk so lekker nie. Dan verder het is ons verantwoordelikheid om ook mooi te kyk na die diere. Dit nie net jou dier in die huis nie, maar al die diere, die voeltjies, as jy kan, gooi vir die kosjes op water uit. Kyk, as daar die voeltjies het geval, het tel om op. Net selfs die insekte, ons moet hulle mooi oppas en die Here het ons aangestel om mooi te kyk na hulle. Soos Adam en Eva, ons moet mooi kyk van die dinge. Dit is deel van, as ek sê ek is 'n kind van die Here, is dit deel van my getuienis. So dit moet deel wees van my lewe. Ons wil altyd reg lewe, want ons wil mense nader trek aan die Here. Nee, kon nou. Ja. Dankie, Rochelle. So ons wil mense nader trek, so ons moet reg lewe. Vir alles ek sê ek is 'n kind van die Here, Jesus is my hart. Dit is so belangrik. Dan moet ek reg lewe. En as ek verantwoordelik is, met al my goeders, al is dit in die huis, al is dit buiten, as ek verantwoordelik is, dan leef ek reg en dan kan ander mense sien, die Here is in my hart. So dit is so belangrik, so Michelle, het jy vir ons 'n vers? Aha.
Kom ons kyk of ons vas. Verantwoordelikheid. Ja. Okay, so dit staan in Galasiërs. Galasiërs 6 vers 4 tot 5 sê, laat elkeen sy eie doen en late ondersoek. As dit goed is, kan hy daarop trots wees, sonder om dit met die van 'n ander te vergelyk. Elkeen sal rekenskap met gee oor wat hy gedoen het. So Konai, ja. jou oor gaan al laar. O, hier is 'n nuwe style. Oh. Okay dan, so Konai. Ja. Ons moet verantwoordelik wees, so Bisham. Kom saam by ons. Ons moet verantwoordelik wees, ons moet ons goed mooi oppas. Nou ja. Nie daai ons by die huis nie, dit gaan oral. Oorals in die wêreld. Dankie. Okay, so, dit is ons verant. Verantwoordelikheid. Daai ene. Julle gaan dit uitskryf hierna. Ek gaan nou gaan. Onthou verantwoordelik te wees. Dis baie belangrik. Ons gesels hier môre. Julle gaan nog steeds daai goed uitskryf.